Goeiemôre al die 60-plussers van ons gemeentefamilie. In een familie leef en lach ons saam, maar soms huil ons ook saam. Môreoggend is ons musiekkoördineerder Christa Rabi se dankdiens. Haar dood was so skielik en onverwags. Vir 4 jaar het ons as leraars weekliks saam met haar in die erediensspan elke erediens saam beplan. Ons het die preektek saam gelees, bespreken, saam beplan en gebid. Nou is haar plek leeg. Soos die gesegde lui, nou word daar in ons bos gekap. Die dood, en spesifiek COVID, het die afgelope tyd aan ons gemeente deur kom klop. Maar wat leer die Bybel ons oor die dood? Jesus se leeg graf roep uit. Oorwinning is behaal. Die doodse angel is getrek. Daarom treer ons nie hooploos nie, maar volgens 1 Tessalonisense 4 vers 13 met 'n toekoms vooruitsig, met hoop. Paulus self is dekades lang gekonfronteer met die moontlikheid van sy eie dood as gevolg van vervolging en verskeie ontberings. In sy denke het hy egter vrede gemaak met sy sterflikheid. Lewe hy, dan is het voluit vir Jesus Christus met 'n taak en 'n doel. Sterf hy, dan is hy by sy verlosser van aangesig tot aangesig. Hoor hoe verwoord hy dit in Filippense 1 vers 21 tot 24. Want vir my is die lewe Christus en die sterwe wins. As ek aanhou lewe, kan ek vrugbaar werk. Ek weet regtig nie wat om te kies nie. Ek is in 'n tweestryd. Aan die een kant verlang ek om te vertrek en by Christus te wees, want dit is vir my verreweg die beste. Aan die ander kant is dit vir julle belangriker dat ek bly lewe. Kom ons leef nou. Werk vrugbaar en voluit vir Jesus. En in ons harte verlang ons na eendag se saamwees by Christus. Bely nou hardop saam met my die woorde van Paulus. Die lewe is Christus, die sterwe wins. Die lewe is Christus, die sterwe wins. Deel gerus vanoggend se hoop boodskap met familie en vriende wat bemoediging benodig. Tot volgende week mag jy geseend wees in die naam van die Vader, Seun, en Heilige Geest.